Hallo julle en welkom by Edu Online se Rookie Teacher Reeks. Ek is Nadine en in hierdie video gaan ek jou wys hoe om nie soos 'n eerstejaar onderwyser te lyk nie. Hierdie is episode 19. As jy die vorige video's gemis het, gaan kyk dit gou. In hierdie video gaan ek jou leer van punishment versus praise. Leerders reageer nie op skree nie. Hulle reageer op respek. Luister jou klas miskien nie? Kyk gerus hoe jy hulle aanspreek. Doen hierdie spesifiek vir praise. Dankie dat jy jou boek dadelik oopmaak. As almal in die klas se huiswerk dalk gedoen is, dan sê jy: "Dankie dat die hele klas se huiswerk gedoen is." Moenie net jou loud kids raak sien nie. Prys die stil, hardwerkendes ook. Korrigeer kinders in privaat. Stap na hulle toe. Sê vir hulle wat doen hulle verkeerd. Moenie hulle voor die hele klas aanspreek nie. Wees altyd konsekwent. Selfde reël, selfde gevolg, elke liewe dag. En onthou, dis oukei om tweede kansse te gee, maar nie 10 kansse nie. Vinnige reminders. Skryf jou 5 praise phrases neer. Dan hoef jy te dink in die ingewing van die oomblik nie. En onthou, kinders bly kinders. Hulle hou van sweets en hulle hou van stickers. Stoor hierdie video en probeer dit môre in jou klas. En onthou, op Edu Island oorleef ons nie prakties nie. Ons bemeester dit.